Kosbare bloed van Jesus Christus, om vrygespreek te word deur sy genade deur die verlossing wat in Christus Jesus is, wie God deur die geloof in sy bloed as 'n versoening voorgehou het, om sy geregtigheid te verklaar tot vergewing van sondes wat verby is, deur die verdraagsaamheid van God om te verklaar, sê hy, in hierdie tyd sy geregtigheid, dat hy regverdig kan wees. En die regverdiger van hom wat in Jesus glo. Romeine 3 vers 24 tot 26. Terwyl hulle eet, neem Jesus brood en seën dit, breek dit en gee dit aan die disippels en sê, neem, eet, dit is my liggaam. En hy het die beker geneem en gedank en dit aan hulle gegee en gesê, drink almal daaruit, want dit is my bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergewing van sondes. Matteus 26 vers 26 tot 28. En terwyl hulle eet, neem Jesus brood en seën en breek dit en gee aan hulle en sê, neem, eet. Dit is my liggaam. En hy neem die beker, en nadat hy gedank het, gee hy dit aan hulle, en hulle het almal daaruit gedrink. En hy sê vir hulle, dit is my bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie vergiet word. Markus 14 vers 22 tot 24. En hy het brood geneem, gedank en dit gebreek, en aan hulle gegee en gesê, dit is my liggaam wat vir julle gegee word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, deur te sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed wat vir julle uitgestort word. Lukas 22 vers 19 tot 20. Toe sê Jesus vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julle nie. Wie my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys, en my bloed is waarlik drank. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Johannes 6 vers 53 tot 56. Daarom neem ek julle vandag om op te teken dat ek rein is van die bloed van alle mense. Want ek het nie nagelaat om al die raad van God aan julle te verkondig nie. Neem dan ag op julle self en op die Here kudde waaroor die Heilige Gees julle as opsieners aangestel het, om die gemeente van God wat hy met sy eie bloed gekoop het, te wy. Handelinge 20 vers 26 tot 28. Veel meer dan, omdat ons nou deur sy bloed geregverdig is, sal ons deur hom van die toorn gered word. Romeine 5 vers 9, die beker van seën wat ons seën, is dit nie die gemeenskap van die bloed van Christus nie, die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap van die liggaam van Christus nie. 1 Korintiërs 10 vers 16. Net so het hy ook die beker geneem, toe hy die maaltyd geëet het, en gesê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit, so dikwyls as julle dit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwyls as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Daarom, elkeen wat hierdie brood eet en hierdie beker van die Here drink, onwaardig, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. 1 Korintiërs 11 vers 25 tot 27. Sit ons voorbeskik tot die aanneming van kinders deur Jesus Christus vir homself, na die welbehae van sy wil, tot loof van die heerlikheid van sy genade waarin hy ons aangeneem het in die geliefde.
in wie ons die verlossing het deur sy bloed, die vergewing van sondes na die rykdom van sy genade. Efesiërs 1 vers 5 tot 7. Maar nou in Christus Jesus is julle wat soms ver was, naby gemaak deur die bloed van Christus. Efesiërs 2 vers 13. Dank die Vader wat ons ontmoet het om deel te hê aan die erfdeel van die heiliges in die lig, wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en ons oorgebring het in die koninkryk van sy dierbare seun, in wie ons die verlossing het. Deur sy bloed, ja, die vergewing van sondes. Kolossense 1 vers 12 tot 14. En nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis, om deur hom alles met homself te versoen, deur hom, sê ek, of dit dinge op die aarde of dinge in die hemel is. Kolossense 1 vers 20. Omdat die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy ook self daaraan deelgeneem, sodat hy deur die dood hom kon vernietig wat mag oor die dood het. Dit is die duivel. Hebreërs 2 vers 14. Vers 9. Toe het die eerste verbond voorwaar ook verordeninge van goddelike diens gehad en 'n wereldse heiligdom. Want daar is 'n tabernakel gemaak, die eerste, waarin die kandelaar en die tafel en die toonbrode was, wat die heiligdom genoem word. En na die tweede voorhangsel, die tabernakel wat genoem word die allerheiligste van almal, wat die goue wierookbak gehad het en die verbondsark rondom met goud oorgetrek, waarin die goue pot was met manna en die staf van Aaron wat uitspreid en die verbondstafels. En daaroor die gierigs van heerlikheid wat die versoendek sal afskade, waarvan ons nou nie spesifiek kan praat nie. En toe hierdie dinge so bepaal was, het die priesters altyd in die eerste tabernakel ingegaan en die diens van God volbring. Maar in die tweede het die hoofpriester eenmaal elke jaar alleen ingegaan, nie sonder bloed nie, wat hy vir homself en oor die dwalings van die volk geoffer het. Die Heilige Gees wat dit aandui dat die weg na die heiligste van alles nog nie geopenbaar was nie. Terwyl die eerste tabernakel nog gestaan het, wat 'n gestalte was vir die teenwoordige tyd, waarin geskenke sowel as offers gebring is, wat hom wat die diens verrig, nie volmaak kon maak wat die gewete betref nie, wat net bestaan het in spys en drank, en verskillende wasgoed en feestelike verordeninge, wat aan hulle opgelê is tot die tyd van hervorming. Christus wat gekom het as 'n hoëpriester van die toekomstige geloof, deur 'n groter en volmaakter tabernakel, nie met hande gemaak nie, dit wil sê, nie uit hierdie gebou nie, ook nie deur die bloed van bokke en kalvers nie, maar deur sy eie bloed het hy eenmaal in die heiligdom ingegaan, nadat hy vir ons die ewige verlossing verkry het. Want as die bloed van bulle en bokke en die as van 'n vers wat die onreinheid besprinkel, heilig maak tot die reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God vlekkeloos geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. En om hierdie rede is hy die middelaar van die Nuwe Testament, sodat deur die dood, vir die verlossing van die oortredinge wat onder die Eerste Testament was, die wat geroep is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Want waar 'n testament is, moet daar ook noodwendig die dood van die testateur wees, want 'n testament is van krag nadat die mense gesterf het, anders is dit glad nie van krag solank die testateur leef nie.
waarop nie die eerste testament sonder bloed ingewy is nie. Want nadat Moses al die bevele volgens die wet aan die hele volk gespreek het, het hy die bloed van kalvers en bokke geneem. Met water en bloed rooi wol en hyssop, en hy het die boek sowel as die hele volk gesprinkel. En gesê, dit is die bloed van die testament wat God aan julle opgelê het. Hulle het die tabernakel sowel as al die gereedskap van die bediening met bloed besprinkel. En byna alles word deur die wet met bloed gereinig, en sonder bloedvergieting is geen vergifnis nie. Dit was dus nodig dat die voorbeelde van dinge in die hemele hiermee gereinig moes word, maar die hemelse dinge self met beter offers as dit. Want Christus het nie ingegaan in die heiligdomme wat met hande gemaak is, wat die beelde van die ware is nie, maar in die hemel self, om nou vir ons voor God te verskyn. Ook nie dat hy homself dikwels sou offer nie, soos die hoë priester elke jaar in die heiligdom ingaan met bloed van ander, want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy een keer aan die volleinding van die wêreld verskyn om die sonde weg te doen deur sy offer. En soos dit aan die mense bestem is om eenmaal te sterwe, maar daarna die oordeel. So is Christus dus eenmaal geoffer om die sondes van baie te dra, en aan die wat hom verwag, sal hy vir die tweede keer sonder sonde verskyn tot redding. Want dit is nie moontlik dat die bloed van bulle en bokke sondes wegneem nie. Hebreërs 10 vers 4. Omdat ons dan, broeders, vrymoedigheid het om in die heiligste in te gaan deur die bloed van Jesus. Hebreërs 10 vers 19. Veel swaarder straf, denk julle, sal hy waardig geag word wat die Seun van God vertrap het en die bloed van die verbond waarmee hy geheilig is, as onheilig geag en aan die Gees onteer het. Van genade, Hebreërs 10 vers 29, en aan Jesus, die middelaar van die nuwe verbond, en aan die bloed van besprenkeling, wat beter dinge spreek as die van Abel. Hebreërs 12 vers 24. Want die liggame van daardie diere waarvan die bloed versonde deur die hoëpriester in die heiligdom ingebring is, word buitekant die laer verbrand. Daarom het Jesus ook buitekant die poort gelei, om die volk deur sy eie bloed te heilig. Hebreërs 13 vers 11 tot 12. En die God van vrede, wat ons Here Jesus, die groot herder van die skape, uit die dood teruggebring het deur die bloed van die ewige verbond, maak julle volmaak in elke goeie werk om sy wil te doen, deur in julle te werk wat welgevallig is. Voor sy hoë, deur Jesus Christus, aan wie die eer kom tot in alle ewigheid. Amen. Hebreërs 13 vers 20 tot 21. Uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader, deur heiligmaking van die Gees, tot gehoorsaamheid en besprenkeling met die bloed van Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle wees. 1 Petrus 1 vers 2. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, soos silwer en goud, losgekoop is uit julle ydele wandel wat deur oorlewering van julle vaders ontvang is nie, maar met die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. 1 Petrus 1 vers 18 tot 19. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. 1 Johannes 1 vers 7.
Dit is hy wat deur water en bloed gekom het, Jesus Christus, nie net deur water nie, maar deur water en bloed. En dit is die Gees wat getuig, want die Gees is waarheid. Want daar is drie wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en hierdie drie is een. En daar is drie wat op die aarde getuig, die Gees en die water en die bloed, en hierdie drie stem ooreen. As ons die getuienis van mense ontvang, is die getuienis van God groter. Want dit is die getuienis van God wat hy van sy Seun getuig het. 1 Johannes 5 vers 6 tot 9 en van Jesus Christus, wat die getroue getuies en die eersgeborene uit die dode en die owerste van die konings van die aarde. Aan hom wat ons lief gehad het en ons van ons sondes gewas het in sy eie bloed en ons konings en priesters vir God en sy Vader gemaak het. Aan hom behoort die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen. Openbaring 1 vers 5 tot 6. Hulle het 'n nuwe lied gesing en gesê, Jy is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, want jy is gedood en het ons deur die bloed vir God losgekoop uit elke geslag en taal en volk. En nou sê, Openbaring 5 vers 9, en ek het vir hom gesê, Meneer, jy weet dit. En hy sê vir my, Dit is hulle wat uit groot verdrukking gekom het en hulle klere gewas en wit gemaak het in die bloed van die lam. Openbaring 7 vers 14 En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het hulle lewe tot die dood toe nie lief gehad nie. Openbaring 12 vers 11 En ek het die hemel geopend gesien en daar was 'n wit perd. En hy wat op hom sit, is genoem getrou en waardig, en in geregtigheid oordeel en voer hy oorlog. Sy hoof was soos 'n vuurvlam, en op sy hoof was baie krone, en hy het 'n naam laat opskrywe wat niemand geken het nie, behalwe hy self. En hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was, en sy naam is die Woord van God. En die leers wat in die hemel was, het hom gevolg op wit perde, bekleed met wit en rein fyn linne. Openbaring 19 vers 11 tot 14 Hulle het 'n nuwe lied gesing en gesê, Jy is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak. Want jy is gedood en het ons deur die bloed vir God losgekoop uit elke geslag en taal en volk. En nou sê, Openbaring 5 vers 9, En ek het vir hom gesê, Meneer, jy weet dit. En hy sê vir my, Dit is hulle wat uit groot verdrukking gekom het en hulle klere gewas en wit gemaak het in die bloed van die lam. Openbaring 7 vers 14 En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het hulle lewe tot die dood toe nie lief gehad nie. Openbaring 12 vers 11 En ek het die hemel geopend gesien en daar was 'n wit perd en hy wat op hom sit is genoem getrou en waardig en in geregtigheid oordeel en voer hy oorlog. Sy hoof was soos 'n vuurvlam, en op sy hoof was baie krone, en hy het 'n naam laat opskrywe wat niemand geken het nie, behalwe hy self. En hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was, en sy naam is die Woord van God. En die leers wat in die hemel was, het hom gevolg op wit perde, bekleed met wit en rein fyn linne. Openbaring 19 vers 11 tot 14 Dat jylle, omdat jylle volgelinge van God was en jylle self opgewek het deur die bloed van Christus,
die werk volkome volbring het wat vir julle eie soortig was. Die brief van Ignatius aan die Efesiërs 1 vers 3. Ignatius, wat ook Theophilus genoem word, aan die heilige kerk wat Tetrales in Asië is, geliefdes van God, die Vader van Jesus Christus. Uitverkore en waardig vir God, met vrede deur die vlees en bloed in die hartstog van Jesus Christus, ons hoop in die opstanding wat deur hom is, wat ek ook in sy volheid groei. Terwyl ek voortgaan in die apostoliese karakter en alle vreugde en geluk daaraan toewens. Die brief van Ignatius aan die Trallians 1:1. Bekeer julle dan met saagmoedigheid, vernuwe julle in die geloof. Dit is die vlees van die Here en in naaste liefde, dit is die bloed van Jesus Christus. Die brief van Ignatius aan die Trallians 2:7. Ek begeer die brood van God wat die vlees is van Jesus Christus. Van die nageslag van Dawid en die drank waarna ek smag is sy bloed wat onverganklike liefde is. Die brief van Ignatius aan die Romeine 3 vers 5. Ignatius, wat ook Theophilus genoem word. Aan die gemeente van God die Vader en onze Here Jesus Christus wat in Philadelphia in Asië is, wat barmhartigheid verkry het. Gevestig in die eensgesindheid van God en altyd bly wees in die hartstog van onze Here en in alle barmhartigheid vervul word deur sy opstanding, wat ek ook groet in die bloed van Jesus Christus, wat ons ewige en onbesmette is. Vreugde, vooral as hulle eensgesind is met die biskop en ambtenare wat by hom is, en die diakens wat volgens die denke van Jesus Christus aangestel is, wat hy volgens sy eie wil en alle vastigheid deur sy heilige gees gevestig het, want daar is maar een vlees van onze Here Jesus Christus en een beker in die eenheid van sy bloed, een altaar. Die brief van Ignatius aan die Philadelphiërs 1:1. Want ek het opgemerk dat julle in 'n ondrukbare geloof gevestig is, asof julle in die vlees sowel as in die gees aan die kruis van onze Here Jesus Christus vasgespijker is, en word in liefde bevestig deur die bloed van Christus, ten volle oortuig van die dinge wat met ons Here verband hou. Die brief van Ignatius aan die Smyrneërs 1:3. Laat niemand homself bedrieg nie. Die dinge wat in die hemele is in die heerlike engele en die voorste, sigbaar of onsigbaar, as hulle nie glo in die bloed van Christus nie, dit sal vir hulle tot veroordeling kom. Die brief van Ignatius aan die Smyrneërs 2:12. Ek sal julle baie waardige biskop en die eerbiedwaardige ring en julle diakens, my mededienstknegte en julle almal in die algemeen, en elkeen in die besonder, in die naam van Jesus Christus en in sy vlees en bloed, in sy hartstog en opstanding beide vleeslik en geestelik, en in die eenheid van God met jou. Die brief van Ignatius aan die Smyrneërs 3:22, aan wie alle dinge onderwerp is, wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, vir wie elke lewende wese sal aanbid. Wat sal kom om die regter van die lewendes en dooies te wees, wie se bloed God sal eis van die wat in hom glo. Die brief van Polycarpus aan die Filippense 1:7, maar die wat sy gebore nie nakom nie, vlug van hulle lewe af en is teestanders daarvan, en die wat sy gebore nie volg nie, sal hulle self aan die dood oorgee en sal elkeen skuldig wees aan sy eie bloed. Die derde boek van Hermas 10:13. Bid dan onder mekaar oorweeg of hulle moes weggaan en hierdie dinge aan Pilatus te kenne gee.
En terwyl hulle nog daaroor nadenk, word weer gesien dat die hemele oopgaan en dat 'n sekere man neerdaal en in die graf ingaan. Toe die hoofman oor 100 en die wat saam met hom was hierdie dinge sien, het hulle in die nag na Pilatus gehaas en die graf verlaat wat hulle gewaak het en alles wat hulle gesien het, verkondig, baie benut en gesê, waarlik, hy was die seun van God. Pilatus antwoord en sê, ek is rein van die bloed van die seun van God, maar julle het dit bepaal. Toe het hulle almal nader gekom en hom gesmeer en hom gesmeek om die hoofman oor 100 en die soldate te beveel om niks te sê van die dinge wat hulle gesien het nie, want dit is beter, sê hulle, dat ons skuldig is aan die grootste sonde voor God en om nie in die hande van die mense van die Jode te val en gestenig te word nie. Pilatus het dus die hoofman oor 100 en die soldate beveel om niks te sê nie. Die verlore evangelie volgens Petrus 1 vers 11. Toe die woord van God tot Adam gekom en vir hom gesê, O Adam, soos jy jou bloed vergiet het, so sal ek my eie bloed vergiet wanneer ek vlees van jou nageslag word en soos jy gesterf het, O Adam, so sal ek ook sterwe. En soos jy altaar gebou het, so sal ek ook vir julle altaar op die aarde maak en soos jy jou bloed daarop geoffer het, so sal ek ook my bloed op 'n altaar op die aarde offer. En soos jy deur daardie bloed om vergifnis gedagvaar het, so sal ek my bloed ook vergewing van sondes maak en oortredinge daarin uitdelg. Die eerste boek van Adam en Eva 24, 4 tot 5. Weer eens, wat die water van die lewe wat jy soek betref, dit sal jou vandag nie gegeen word nie. Maar op die dag dat ek my bloed op jou hoof sal vergiet in die land Golgotha. Want my bloed sal vir jou in daardie tyd die water van die lewe wees, en nie vir jou alleen nie, maar vir almal van jou nageslag wat in my sal glo, dat dit vir hulle is tot rus vir ewig. Die eerste boek van Adam en Eva 42, 7 tot 8. God het verder vir Adam gesê, so sal dit ook met my gebeur, op die aarde. Wanneer ek deurboor sal word en bloed en water uit my sy sal vloei en oor my liggaam loop, wat die ware offer is, en wat as volmaakte offer op die altaar geoffer moet word. Die eerste boek van Adam en Eva 69, 6.